Ek kom van die Kaap af. Daar groot geword, skool gegaan. My ma bly nog steeds daar. Ja, ek het groot geword in 'n Christelike huis. Ons het nou en dan kerk toe gegaan. Ek het nou en dan Sondagskool toe gegaan. En ek het geglo dat dit maak my 'n kind van die Here. En dit het ongelukkig 'n valse fondasie in my lewe gelê. En so het ek ouer geword, ek het toegelaat dat sonde al meer in my lewe inkom. Tot op universiteit, ek studeer by Stellenbosch. Ja, ek het gerook, ek het gedrink, ek het al daai goed gedoen, maar ek het myself in 'n verre te sê, maar ek is 'n goeie mens. Laat ek studeer daarom, ek maak iets van my lewe. Ek bly uit ernstige moeilikheid uit. Ek gaan dan nou en dan kerk toe. Ek lees nou en dan Bybel. En ek dink maar dit regverdig my, dat dit maak my 'n kind van die Here. En ongelukkig was dit baie ver van die waarheid op daai oomblik. Die keerpunt in my lewe het gekom in 2011 toe my pa met kanker gediagnoseer is. En vir die wat moontlik al blootstelling gehad het daaraan met 'n familielid of so, is dit geweldig moeilik om te sien hoe iemand vir wie jy lief is, fisies agteruit gaan voor jou oë. Maar wat vir uiters vir my pa is dat hy het sekerheid gehad dat die dag wanneer hy moet sterwe, hy hemel toe sal gaan. Hy het daai vaste sekerheid gehad en dit is seker dat ek nie gehad het nie. Ek het gehoop ek gaan hemel toe, ek het gedink maar dalk met my goeie werke, omdat ek goeie mens is en so alles, dalk gaan ek hemel toe. Maar hy het daai vaste versekerheid gehad. En dit het die hele tyd by my gebly. En vroeg 2013, op 8 Januarie, toe is hy wel oorlede. En direk na dit was dit 'n geweldig moeilike tyd vir my, waar mense ondersteun jou, maar na 'n tydjie voel dit asof almal maar eintlik aanbeweeg en jy bly oor met wat gebeur het. Maar wat by my gebly het, was daai sekerheid wat my pa gehad het en laat ek nie daai sekerheid gehad het nie. En dat my daai soeke opgebring na daai sekerheid. En op 28 Februarie 2013, dit was in my honeursjaar, dit was 'n Donderdagoggend, ek kan nie eintlik onthou hoekom ek nie by klas was nie en by die huis was. Maar daardie oggend het ek 'n geestelike program televisie gekyk. Ek kan nie eintlik onthou waaroor die boodskap was of wie die boodskap gebring het of niks nie. Maar daardie oggend het die Here vir my kom uitwys dat indien ek moet sterwe, ek hel toe sou gaan. Dat die feit dat ek 'n goeie mens is, dat ek nou en dan kerk toe gegaan het, al daai goed, dit beteken niks nie. Dat al wat my kan red is 'n ware lewende verhouding met die Here Jesus Christus. Ek het daardie oggend gevra dat die Here in my hart inkom, dat hy my hart reinig van alle sondes, dat hy my verlosser is, dat ek voluit vir hom sal lewe van daar af. En ek het daardie oggend daai sekerheid gekry waarvan my pa altyd so getuig het. En is in blydskap dat ek nog steeds vandag toe met daai kan getuig van daai sekerheid dat ek dit saam met my kan dra ongeag hoe omstandighede of so verander, dat daai sekerheid nog steeds saam met my is. Dankie.